Goedemorgen, broers en zusters. Ons is bij de tweede opstandingszondag. De opstandingstijd. Vanochtend is ons weer bijeen. Het moet al voorbij van u bij een moeilijk wees in hierdie tijd om net gefocust te blijven. Maar kom ons, kom bij mekaar en ons luister een beetje weer vanmorgen naar die woord van die Heere. Van ore sy woord sal kom uit Handelinge 2. Dit sal wees vanaf versie 22 tot 32. Kom ons bid dit saam. Heere, baie dankie dat ons vanmorgen saam met die kerk oor die hele wereld kan bid en tot u kan nader. Heere, soos sy hert smag na waterstrome, so smag ons vanmorgen na u woord. Begeer ons vanmorgen om in die plek van aanbidding bijeen te wees. Maar Heere, omstandighede die dwing ons om in ons eie huise te wees. Heere, nogtans laat het so wees dat ons opgebeer word deur die woord van U. En laat die woorde van my mond U welbehaaglik wees, my Heere en my God. Amen. Geliefdes, broers en susters, my oordenkingsgedagte is uit vers 32 en ek lees dit as volg. Die rest van die gedeelte kan u lees op u eie. God het hierdie Jesus uit die dood laat opstaan. Daarvan is ons allemaal getuies. Toe Filippus vir Nathaniel in Johannes 1 vers 26 vertel van Jesus van Nazareth, van wie Moses geprofeteer het, was Nathaniel sy vraag aan hom: kan daar uit Nazareth iets goed kom? So was die herkomst van Jesus beskou as verachtelik en nie goed genoeg dat die Messias juist daar vandaan sou kom nie. Petrus genees een man wat gebeder het daar in die pilaargange van Salomo. En die mense is vreselijk verbaas vir die wonders wat hy gedoen het. Hy gaan staan en preek die volk toe en vertel hulle van die man wat hulle gevangen geneem het en ter dood veroordeel het, wat weer uit die dood opgestaan het, en dat die genesing van die bedelaar eindelijk maar deur hulle gedoen was in die kracht van hierdie Jesus. Alles wat Jesus gedoen het en wat uiteindelik met hom gebeur het, sien ons nou, dit is God wat het so besluit het en dat hy deur die heidene uitgelever was en dat hy aan 'n kruis gespijker was om dood te gaan. Nou profeteer Petrus van Paulus en hy sê dat hierdie Jesus is die een aan wie die mense gehoorsaam moet wees. Maar daar aan die kruis was dit nie dat God se werk afgehandel was nie. Want Jesus is uit die dood opgestaan. En die dood kon Jesus nie gevange hou nie. Petrus haal Psalm 16 aan waar David vertel hoe dat die Heere altyd voor hom is en dat die Heere die dood oorwin het en hom die pad van die lewe geleer het. Maar David het gesterf en nie weer opgestaan nie, maar God het uit sy nageslag iemand gekies om uiteindelik op die troon te sit. Die opstanding uit die dood is die grootste oorwinning vir elke Christen. Want wanneer jy opstaan, teken jy onmiddellik protest aan teen die bestaande orde van die lewe, veral as dit verkeerd is. En jy weier om net dinge so te aanvaar en jy gee nie best nie. Opstanding is om gelowig te reageer
op die krachtige stem van God. Als Petrus praat van die graf van Jezus wat nou nog hier is, dan weet die mensen dat die lichaam veronderstel is om te ontbind. Maar Jezus' lichaam het niet daar geblei nie. Hij het opgestaan als die verheerlikte Seun van God. En so, sê Petrus, daarvan is ons getuies. So gemeente, is ons ook getuies van Jesus wat opgestaan het. Nee, dat ons dit gesien het nie, maar omdat ons dit glo. En soos wat ons glo, so word ons die verlengde getuies, wat elke dag opstaan in die naam van Jesus. Ons moet nou lewe, soos Petrus ons leer gemeente, soos mense wat elke dag opstaan vir hierdie geloof in Jesus Christus, hier op te staan en dit te verkondig soos wat Petrus dit ook gedoen het, daar tussen die pilaargange van Salomo. Dink net, die Petrus wat eens bang was vir 'n diensmeisie en die rug op Jesus gekeer het, het nie in sy spyt vir wat hy gedoen het gaan wegkruip nie. Nee, hy het Jesus se voorbeeld gevolg en ook opgestaan uit sy eie fout wat hy gemaak het. So sê Petrus dan ook daar aan die groep mense in vers 19, bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal julle God julle sondes uitwis. En so gemeente hoef niemand van ons te voel dat ons nie goed genoeg is om by God vergifnis van ons sondes te ontvang nie. Dalk is jy besig om soos 'n geestelike bedelaar rond te dwaal wat nie weet om op te staan uit jou sondes nie. Gemeente, al wat ons hoef te doen is dat ons maar net moet doen soos wat die bedelaar gedoen het, maar net moes luister en weet daar is 'n Here wat na ons kyk en wat vir ons omgee. Daardie man se lewe was nooit weer dieselfde nie, want die Here het hom gered van sy gebrek wat hy sedert sy geboortedag gehad het. My broer en my liewe suster, met watter gebrek sit jy van jou geboortedag af? Is dit dalk woede, ongeduld, gulsigheid, haat, selfsug of leens? Jy kan daaruit opstaan as jy glo dat Jesus vir foute gesterf het en dat hy weer opgestaan het vir die nuwe lewe. En so word jy 'n getuie van die waarheid van die evangelie. Kan daar herstel kom vir 'n sondaar? Wel, uit Nazareth het daar iemand gekom wat vir ons bewys het. En ja, die Here maak dit moontlik dat ons kan opstaan en kan lewe en dinge kan doen in sy naam. En dit maak ons kragtige draers van die evangelie waarin ons vashou. Amen. Broers en susters, wil vra dat ons sal saam bid. Here, baie dankie vir die goedheid, die guns en die liefde. Dankie vir lewe en die volheid daarvan. Here, ons is vasgekluister. Dit toets ook ons geloof. Dit maak ons ook soms opstandig. Maar Here, gee vir ons kalmte. En gee vir ons krag, Here. Help ons om net nog 'n bietjie langer geduldig te wees in hierdie omstandigheid van inperking waarin ons op hierdie stadium so vasgevang is. En kom seën U ons gemeente, Here.
Here, seën ons werkzaamheden, seën ons getuieniswerk, dat ons nooit zal ophou om in U naam te getuig nie. Dit bid ek in Jesus' naam. Amen. Broers en sisters, ek wil graag vir hierdie lied speel vanmorgen as 'n lied van bemoediging. Niks is onmoontlik in sy naam, hoef nie te vrees, hoef niks te twyfel, en sy woord beloof hy my, kom na my, met al jou vry, niks is onmoontlik in sy naam. Broers en susters, mag die genade van ons Here Jesus, die liefde van ons God en die gemeenskap van die Gees van die Here met ons allemaal wees. Amen. Mooie dag, broers en susters.